gaan vir Gael en sy ma en pa ontmoet. En Gael se familie is so gaaf om ons te nooi om saam te speel. Obvious, né? Is Ubuntu. Kom ons gaan. Hallo. Wanneer ons die wereld ontdek. In plek besoek, naby en ver. Ook met ons by meer. Ja. In leer om manieren. Dankie dat julle ons in jou prachtige huis verwelkom. Ja! Ek is so bly. Ek neem sommer 'n foto. Ja, so. Ek is julle reg. Ja! Sê, hallo! Hallo! Gael, dis daar maar baie gaaf jou ons vandag hierheen te nooi. Ja, daarvoor het ons vir jou 'n spesiale geskenk. Dankie! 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 Dis 'n didgeri. Dis 'n didgeri. Dis 'n didgeri do. Sê my girl, wat maak jou familie spesiaal? Ons is baie lief vir mekaar. Oh man, je t'aime beaucoup. En hoe voel jy oor saam met jou ouers speel? Gelukkig. Dis goed. Watter soort speletjies speel julle thuis? Sokker, binnenshuis cricket. Binnenshuis cricket? Dis die eerste keer in 1000 jaar dat ek daarvan hoor. Hoe speel mens dit? Dis is gewone cricket. Mm. Maar met 'n sagter bal. Oh, so dis 'n sagter bal. Ja, dis so goed. Ek is gaaf met jou en jy is gaaf met my. Dis perfek en dis Ubuntu. Vat vijf. Hitara. Merci beaucoup, monsieur. Een van die goed waarvan ons gehoor het, is binnenhuise cricket. Ja. Weet julle, in al my jare het ek nog nooit cricket binnenshuis gezien. Oh, wijs ons asseblief. Ja. Dankie. Yeah. Dit is een vangskoen. Eish. Yeah. Gaan. Wie gaan nou kol? Dis Gael. Oh, oké, okay. Ja, gaan Gael. Gaan Gael. Ja, ja. Ja. Ek het soveel pret, my maat. Kom speel saam. Hé? Ek kom. Gael se familie speel nie net binne nie. Hulle speel ook buite. Oh, oppas, bring het. Oké. Okay. Hy is goed. Kom ons doen het. Oh, hey, moshakes. Dier jou bene. Ja, sikwe. Doelwachter. Dit maak my blij om te sien hoe Gael en sy familie tyd saam bestee. My familie is baie speciaal. En dis cool. As mens tyd saam jou familie bestee, bring dit julle nader aan mekaar. Ja, en dit is hoekom Gael se familie speciaal is. Hulle is super duper cool. Oh, ja. Dit was baie gaaf om ons na hulle huis toe te nooi en dis Ubuntu. Kom ons dans. Kom ons dans. Kom ons speel saam in Hebre. Speel saam en springen. Baie nieuwe vrienden. Wat ons wapel doen. Kom ons dans saam in Hebre. Speel saam en springen. Ons is wie ons is. Leer ons. Geen eens Ha, ha, ha.